Goeiemôre. Dit is Dinsdagoggend 21 Mei 2024 en ek groet julle almal hartlik hier vanaf die walle van die Groot Rivier. En vandag is 'n besonderse datum, 21 Mei. En ek gaan julle terugvat na 20 Mei 1983, 41 jaar gelede, toe die Kerkstraatbom ontplof het. 19 mense het met hulle lewens betaal, oor die 200 was ernstig beseer. En vanoggend onthou ons dan ook vir hulle. En op 21 Mei was daar twee baie bekende gebeurtenisse gewees. Op 21 Mei 1980 was dit die slag van Sawate of Tiru, waar 3-2 bataljon in 'n geveg teen 'n brigade te staan gekom het en waar 15 soldate die hoogste prys betaal het. Dit was een van die grootste verliese ooit in die geskiedenis van 3-2 bataljon. En vandag onthou ons diegene wat die hoogste tol betaal het. Ek gesels dan ook donderdag aand met oud-kolonel Radies Rademeier van 3-2 bataljon oor die slag van Sawate. Ons gaan lekker interaktief gesels met ons lede. Dis donderdag aand, 23 Mei om 1900 tydens my Bosberaad uitsending. En dan op 21 Mei 1985 Operasie Argon, waar ons infiltratiewerk gedoen het in die nag van die 20 Mei in Cabinda. Cabinda, 'n klein provinsietjie, nie geografies deel van Angola nie, wat noord van die land sit met 'n stukkie van die DRK Kongo wat die twee gebiede skei. Daar het ons 'n aanval geloods op die Malongo Gulf olieopslagplek en twee van my makkers het die hoogste prys betaal. Dis daardie dag daar doodgeskiet. Korporaal Roland Liebenberg en Louis van Bedaar. En vandag onthou ek ook met groot hartseer die opofferinge wat hulle gebring het teenoor ons land. Dis dan ook dieselfde geveg waar ek 4 keer raak geskiet was en uiteindelik gevange geneem is, wat dan toe daartoe gelei het dat ek 2,5 jaar, 837 dae in eensame opsluiting in 'n tronk in Luanda verkeer het, en waar ek na baie lang moeilike tydperk uiteindelik vrygelaat was in 1987 en teruggekeer het na Suid-Afrika toe. Vir my persoonlik 'n baie moeilike tyd. 'n Tyd wat vir my baie lesse geleer het, en my deur diep waters geneem het, en wat my goed soos geduld, verdraagsaamheid tot die uiterste beproef het en in 'n groot mate my voorberei het vir dit waarmee ek vandag besig is. Operasie Argon was dan vir 4 verkenningsregiment op Langebaan 4 VR ook 'n keerpunt, 'n dag waarop ons die meeste manne verloor het tydens 'n geveg, en sal dit seker vir altyd in die annale opgeskryf staan
as 'n geweldige terugslag wat ons as 'n eenheid beleef het in menseverlies, sowel as opofferings daarna. Nou vanaand praat ek buitengewoon met 'n spesiale uitsending, praat ek met my staatmaker en my kampioenelede spesifiek oor Operasie Argon, wat op 21 Mei 1985 plaasgevind het. Ons begin met die uitsending vanaand om 7 uur, net soos op donderdag aande, en die staatmaker en kampioenelede kan met my interaktief gesels. Dan gaan ons 'n bietjie in meer diepte in Operasie Argon in, en dan sal ons donderdag aan die 23ste sal ons dan in 'n interaktiewe gesprek oor die slag van Sawate gesels. Nou beide 3 van hierdie insidente wat ek genoem het vandag, die Kerkstraatbom in 1983, sowel as Operasie Argon op 21 Mei 1985, die slag van Sawate 21 Mei 1980, is gebeurtenisse waarna ons weer behoort nugtig terug te kyk, want al hierdie gebeure het grootskaalse impak op ons gehad, op ons mense, die opofferinge wat gedoen was, die opofferinge wat gemaak was, ter wille van 'n oorlewing van 'n land en die oorlewing van 'n volk. Die Kerkstraatbom was 'n afhartige bomaanval waar die bom geplant was om maksimum verliese te veroorsaak. Met genade het die bom te gou afgegaan, te vroeg, en kon die groter massa van huis toe gaan mense dit gemis het, en is dit net die wat 'n bietjie vroeër vertrek het van hulle werke af, wat deur die bom getref was. Die verliese kon baie meer gewees het as wat dit was. Maar ons het al vergeet dat daar so 'n bomaanval was. Die bomaanval was gedoen deur dieselfde mense wat vandag ons land regeer. Dieselfde mense wat vandag vir ons sê hoe ons moet lewe, wat ons mag doen en wat ons nie mag doen nie, terwyl hierdie lae terroristiese daad deur hulle uitgevoer was. Terwyl as elke soldaat wat in die oorlog geveg het destyds teen die SWAPO insypelaars, indirek dan teen FAPLA en verder indirek teen die Kubane, met dan sekere Russiese en Oos-Duitse raadgewers, het ons ver van die huise af geopereer om juis ons land veilig te hou. En 'n mens dink nie met verbittering terug na hierdie dae nie, maar jy dink met dankbaarheid terug dat jy deel was van 'n stukkie geskiedenis wat 'n bydrae gemaak het tot die veiligheid van ons mense. Maar ons het dit alles vergeet. Ons lewe asof daar nooit sulke opofferinge was nie. Ons lewe asof ons nie gewoond is aan opofferings, swaar kry, toewyding en opofferings nie, terwyl ons eintlik is. Ons was deur die grensoorlog, die bomaanvalle, daar is ook verskeie ander gewees, het ons geleer om as 'n bevolking te oorleef, sterker te staan, nader aan mekaar te kom, en onder die druk van internasionale sanksies, daardie jare, kon ons ver beter ontwikkel as wat ons na 94 sonder sanksies kon doen.
So daar is baie wat ons daaruit kan vat, wat ons kan vorentoe vat, want as ons dit een keer gedoen het, dan kan ons dit weer doen. As dit is wat van ons gevra gaan word, as dit is wat van ons verwag gaan word, dat ons weer deur hierdie opofferings moet gaan, dan sal ons dit doen, en sal ons daardeur kan kom, en sal ons dit oorleef. Natuurlik moet ons verwag, dat dit nie maklik gaan wees, dit wat voor lê nie. Ons hoor dat Jacob Zuma gister in die konstitusionele hof, dat dit bepaal het dat Jacob Zuma nie as 'n parlementslid mag staan nie, en dit kan aanleiding gee tot groter probleme. Dit is 'n baie gevaarlike uitspraak wat daar gemaak is in die proses, en begin ons toenemend die gevaarteken sien, wat elke keer opbou na 'n verkiesing toe, maar volgens ons is dit die tydperk na die verkiesing, waar ons grootste probleme mag opduik. Ons moet aanvaar, dat ons in 'n ander tye lewe, anders hier in Suid-Afrika, sowel as veranderende tye in die res van die wêreld. Maar dit maak dit makliker om hierdie veranderde, uitdagende toekoms voor ons te sien, as ons weet en besef en onthou waardeur ons reeds gegaan het. Die opofferings wat reeds gemaak was. Dit behoort vir ons moed te gee, hoop te gee. Maar dit vra ook dat ons wakker moet wees, bewus moet wees en besef dat daar lê vir ons waarskynlik baie moeilike tye voor. Maak seker dat jy voorbereid is in die aanloop die volgende 14 dae tot die verkiesing, tydens en daarna, dat jy genoeg voorrade geberge het, dat jy ekstra brandstof het, dat jy water het, sodat as dinge sou skeefloop en daar breek geweld en energie uit, dat jy gereed kan wees om te reageer wanneer ons so sê of die situasie jou dan daartoe noodsaak. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en onthou om vanaand, Dinsdag aand, om 7 uur in te skakel, waar ons in diepte gaan kyk en gaan gesels oor die verloop en die gebeure rondom tydens en na operasie Argon. En dit sal vir ons weer 'n ander insig gee en 'n besef gee dat geen ding wat oor ons pad kom is vir ons, saam met ons Skepper, onmoontlik om te oorkom nie. Mooi loop, lekker dag.